Goeiemôre aan almal wat vanoggend ingeskakel is op ons regstreekse erediens uitsending. En vergun my 'n oomblik om vanoggend aan al die moeders 'n baie gelukkige en geseënde Moedersdag toe te wens en vir hulle almal dankie te sê vir die onbaatsigtige liefde wat julle ook of waarmee julle julle gesinne versorg. Ons is elkeen opreg dankbaar daarvoor. In ons omgee vir mekaar het ons 'n paar versoeke gekry dat ons spesifiek vanoggend vir ons moeders sal bid en ook vra Gary dat ons vir haar dogter Janet sal bid. Sy ondergaan Dinsdag 'n skouer-operasie. Maar die van julle wat dalk kan onthou, so 2 jaar terug is haar seun in 'n motorongeluk oorlede en sy sukkel ook nog emosioneel daarmee. En dan vra Vincent dat ons vir sy oupa om Willem sal bid, wat nou al 'n paar keer aan sy knie laat werk het en laat opereer het en hy sukkel maar nog steeds daarmee. So kom ons raak net stil en dan bid ons saam. Ons troue Vader in die hemel, Here, baie dankie dat ons ook weer vanoggend net vinnig by mekaar kan hoor hoe dit gaan. En dankie Here dat ons ook vir mekaar kan bid. Dankie Vader dat U elke dag U beskermende hand oor elkeen van ons hou. Ja Here, U versorg ons, U beskerm ons. U gee vir ons krag en genade om die lewe te kan leef. En daarvoor is ons opreg dankbaar. Maar ons wil ook graag gehoorsaam wees en waar U ons vir ons vra om vir mekaar te mag bid. En ons bid vanoggend en sê vir U dankie Here vir die moeders in ons lewens. Vir die liefde waarmee hulle ons versorg en groot gemaak het. Dankie ook vir die moeders wat elke dag soveel moeite doen vir hulle kinders en vir hulle huisgesinne en wat ook soveel opoffer van hulle self. Ons loof en prys U daarvoor. En Vader, en ons bid ook vir Janet vanoggend. U ken haar by die naam en U weet ook van haar hartseer wat nie minder word nie. En ook die bekommernis om Dinsdag onder operasie te gaan. Wees haar genadig, Here. Skenk haar die uitkomste wat U ook vir haar in bewaring hou. So bid ons ook vir oom Willem, dat U hom ook krag en deursettingsvermoë sal gee, om ook op hierdie pad van herstel van sy knieoperasie met ywer sal aanpak en ook daar vir hom verligting sal wees. Here, so bid ons vir elkeen van ons. Elkeen van ons is maar bekommerd oor hierdie tyd van inperking en hoe dit ook ons persoonlike lewe en ons gesinslewe raak. Waar baie van die mense bekommerd is oor hulle werksgeleenthede of hulle nog die einde van die maand 'n salaris sal kry en hoeveel hulle sal kry en hoe ons al die verpligtinge gaan nakom. Here God, bring vir ons berusting. Geef vir ons krag om die dinge waaroor ons beheer het, die beheer uit te oefen. En geef vir ons die krag tot aanvaarding oor daardie dinge waaroor ons geen beheer het. Here, ons bid ook vanoggend vir ons erediens, dat U ook elkeen wat na hierdie uitsending kyk en
daarna luister, dat U ook hulle sal bemoedig en vertroos. Ons bid dit in Jesus Christus' naam alleen. Amen. Jesus leer ons, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, ken julle my Vader ook. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Geliefdes, die lewende Here wat hier teenwoordig is, groet julle. Ek gee vir julle my vrede. Die Vader het my gestuur en daarom stuur ek julle ook. Ek gee julle die Heilige Gees. Amen. As ons nou by mekaar was en musiekbegeleiding gehad het, sou ons as lofprysing lied 4:1 gesing het. Jy kan het maar gaan lees net nou as na die afloop van die uitsending. Ek gaan nie die liedere lees nie, want ons probeer maar allemaal sy data verbruik in ag neem. Maar voordat ons verder gaan, kom ons doen weer vanoggend 'n doopherinnering. God het hierdie Jesus wat gekruisig is, Here en Christus gemaak. Ons moet onsself tot hom bekeer en hom ons lewe laat vernuwe. Onthou ook dat ons gedoop is in die naam van Christus. En onthou dat ons doop bevestig dat ons God die Heilige Gees in ons lewens ontvang het. En deur die krag van die Heilige Gees leef elkeen van ons 'n opstandingslewe tot eer van die Here God alleen. Amen. Ons skriflesing vir oggend kom uit 1 Petrus 2 vanaf vers 1. Dit is op bladsy 308 vir die van julle wat julle Bybels by julle het. En in die kleiner weergawe van ons Afrikaanse vertaling is dit op bladsy 269. 1 Petrus 2 vanaf vers 1 op bladsy 308 of 269. In die kleiner weergawe van ons Afrikaanse vertaling. Maar voordat ons die woord van die Here lees, kom ons raak net stil in gebed. Here ons God, kom voed ons geloof vanoggend deur U woord en Gees. Want soos pasgebore kindertjies smag na melk, smag elkeen van ons na U woord, na die suiwere geestelike melk, sodat ons daardeur kan opgroei en die ewige heerlikheid kan verkry. Ons bid dit in totale afhanklikheid, maar met groot dankbaarheid, in Jesus Christus se naam alleen. Amen. 1 Petrus 2, sy opskrif die volk van God, gebou op die kosbare hoeksteen. Hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huichelarij, jaloesie en kwaadpratery. Soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na die suiwere geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God
welgevallig is. En dan slaan ek so 'n paar versies oor. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord van God gehoorsaam is nie. So het God dit ook vir hulle bestem. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Tot sover ons skriflesing. Op 'n ander plek leer die woord ons, bevoorreg is elkeen wat die woord van God hoor en dit leef. Die tema van ons prediking vanoggend is afsondering, afgesonder vir koninkryksdiens. En broers en susters, ek weet toe ek nou praat van die tema oor afsondering, wou baie van julle dalk die televisie of die rekenaar of die selfoon afsit. Want ons is immers al van die 27ste Maart af afgesonder weens die COVID-19 pandemie. En in hierdie grendeltyd is daar bepaalde dinge wat nie gedoen mag word nie. Ons mag nie gaan kuier nie. Ons mag nie rondloop nie. En dan is daar ander dinge wat ons kan doen en mag doen. Ons mag daarom vir ons gaan kos koop en ons mag mediese hulp gaan soek. En ons is nou al 'n week in op vlak 4 inperking, wat bietjie meer toelaat, dat ons daarin buite ons huise in die straat kan gaan stap, ook maar net vir 'n bepaalde tyd. En ons is eintlik almal moeg vir hierdie afsondering. Maar ons moet die doel in gedagte hou. Die doel met hierdie grendeltyd is om die virus se infeksiekurwe af te plat, om die mediese sorg geleentheid te gee om hulle behoorlik voor te berei vir dit wat aan die kom is. En in ons teksgedeelte van 1 Petrus 2 vers 1 tot 10 word geleer dat volgelinge van Christus, ek en jy, ook afgesonder is. Nie om 'n virusinfeksie te beperk nie, maar om die koninkryk van God uit te brei. En daarom moet ek en jy onthou, die kerk, ek en jy, wat lidmate van die kerk is, is nie slegs 'n instelling nie. Die kerk is nie maar net 'n organisasie nie. Die kerk is nie 'n politieke party nie. Die kerk is ook nie 'n alternatief vir die staat nie. Die kerk is 'n geestelike huis wat met lewende stene, met mense soos ek en jy gebou is. Dit beteken mans, vrouens, seuns, dogters wat met 'n lewende geloof en vertroue gereageer het op die roepstem van Jesus Christus, ons Here en Verlosser. En hierdie feit maak van ons as Christusvolgelinge 'n koninklike priesterdom. Priesterdom waarin die Here Jesus die enigste hoëpriester is. Hy het homself eers en vir altyd geoffer. Hierdie offer is die enigste wat jou en my sonde kan wegneem. Die enigste ander priesterdom wat in die Nuwe Testament voorkom
is die van die volgelinge van Christus wat ons met mekaar deel. Ons praat in die kerk baie keer van die priesterskap van gelowiges of die amp van gelowiges. So daar is nie vir ons een bewys van een speciale priesterorde wat buitengewone kragte van bemiddeling met God ter wille van sondes soos in die Ou Testament aangetref word. In ons kerkse geskiedenis en in die wereldse geskiedenis is daar baie lesse wat ons kan leer. Eerstens, wanneer ander dinge of sake as die Bybel vir 'n volgeling van Christus belangriker word as die woord van God, dan moet ek en jy weet dat ons God verlaat het. Tweedens, uiterlike herstel van Christus volgelinge se verhouding met God is niks meer werd as lapwerk of verwerk waarmee ons probeer om sake toe te smeer wat nie strook met die woord, met dit wat die woord van God van ons verwag nie. Kom, ek stel het anders. Uiterlike godsdienstige handelinge het niks te maak met die dagelikse vernuwing en afsondering van die geloof, die opregte en persoonlike verhouding met ons Here Jesus Christus nie. Derdens, innerlike herstel, die ware herstel van die volgeling van Christus se verhouding met God begin op net een plek. En dit is die woord van God. By die herontdekking van die woord van God. En weet julle, dit is wat met die kerkvader Martin Luther gebeur het. Waar hy die woord van God weer herontdek het, en waar hy uitgeroep het, ek het die woord van God gevind, en daarna was niks meer dieselfde nie. En dit is precies wat elke dag met jou en met my behoort te gebeur. As ons werklik ons verhouding met die Here telkens weer en weer nuut wil maak, nuut wil bou, kan dit nie op 'n ander plek as by God se woord begin nie. En met hierdie besig wees met God se woord, met die lees en die oordenking en die oordink van God se woord, onder leiding van die Heilige Gees, word ons elkeen deur die Here, deur sy woord en gees, nuut gemaak. Eindelik hervorm, omvorm deur die Here, deur sy woord en gees. En so raak ons maar net weer bewus van al Godse beloftes, van sy liefde vir ons, sy genade, sy vergifnis, en word ek en jy telkens verseker, dat ons aan die Here Jesus Christus alleen behoort, dat ons uitgekies is, deur hom, en dat ons sy eiendom is. Ware verandering begin dus telkens weer deur die afsondering waar ons deur die woord en die gees Jesus Christus herontdek en ontmoet.
En weet julle, wanneer een mens Jezus Christus ontmoet, en telkens weer ontmoet, breek die lewe vir ons oop. Want elkeen van ons wordt dan een nieuwe mens. Een mens wat nooit weer diezelfde kan wees als wat je gister was. En so gebruik God ook sy kerk en ons as sy gemeente om sy liefde en genade in die wereld te laat realiseer. Die evangelie beweeg ons tot geloof in Jezus Christus, wat ons die opdracht gee om Godse verlossing met die mense rondom ons te deel. Die verkondiging van die evangelie is vir die kerk van wesenlike belang. Die verkondiging van die evangelie is die kerk van Jezus Christus se kernbesigheid. En hierdie verkondiging moet geskied deur elke Christusvolgeling individueel, sowel as met die openbare getuienisse en die verkondiging deur die kerk. Hierdie sendingopdrag, hierdie gestuurd wees van die kerk, beteken dat elkeen van ons Godse liefde sal uitleef in die wereld waarin ons bevind. So broers en susters, wanneer ons aan afsondering dink, moet ons nie dink dit is iets wat niks vir ons vandag beteken nie. Ons moet nie dink dat dit 'n straf is nie. Maar ons moet onthou, anders as die grendeltyd waarin ons is, het hierdie Bybelse afsondering die omvorming van mense deur die woord van God in gedagte. En onthou, as ons dit wat God in sy woord van ons verwag, so uitleef dat dit in die wêreld sigbaar word, sal die mense rondom ons sê, hierdie mense ken God, hulle ken sy woord, hulle het sy woord gevind, want kyk hoe leef hulle. Hulle het mekaar onvoorwaardelik lief. Hulle hou mekaar vas, ook in tye van nood. Hulle tel mekaar op. Hulle gee vir mekaar om. Hulle praat mooi met en van mekaar. En hulle gee om vir die wêreld en die mense van die wêreld wat God aan hulle gegee het. Want kyk hoe ryk hulle uit. Kyk hoe maak hulle God van die woord sigbaar waar hulle woon, werk en speel. Broers en susters, daar is geen beter tyd om God se liefde vir die wêreld te wys as juis in die grendeltyd waarin ons bevind, waar ons vir die wêreld en met die wêreld God kan deel. Amen. Aangesien ons nou in die prediking opnuut verseker is van God se genade en dat ons deur genade of uit genade deur geloof gered is, kom ons gaan leef nou ons geloof ook in die wêreld waar ons woon, werk en speel uit. En volgens 1 Johannes 2 behoort ons dit soos volg te doen. Moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie.
As iemand die wereld lief het, is die Vaderse liefde nie in hom nie. Die wereldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader, maar uit die wereld. En die wereld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. En Godse wil is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die sondige wêreld behaal het, is juist deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Kom ons bid saam. Almagtige ewige God, dankie vir hierdie vertroosting vanoggend, om te weet dat U ons as lewende stene gebruik om U geestelike huis op te bou. Here, die enigste steen van belang is die hoeksteen, Jesus Christus. Verder is al die ander stene gelyk. Ja Here, baie keer is dit vir ons onverstaanbaar waarom U iemand soos onsself wil gebruik. Here, want ons ken ons eie tekortkominge, ons ken ons eie vals motiewe, ons weet dat ons sondaars is. En toch het U in U groot barmhartigheid en liefde na ons uitgereik in Christus, om ons in U koninkryk te gebruik. Here, daarom leer die woord ons, dat ons afgesonder is vir koninkryksdiens. Dat U ons nie gered het, sodat ons kan terugsit en net sê, o, ek is gered en prys die Here daarvoor. U het ons gered om vir U diensbaar te wees in U wêreld. Here, gee vir ons wysheid en insig om die nood van die wêreld raak te sien en gee vir ons die middele om daardie nood te help verlig. Vader, ons bid vir elkeen wat in nood verkeer. En dis elkeen van ons. Ons bid ook vir ons regering, vir ons staatspresident, dat U hulle in hierdie moeilike tyd wysheid en insig sal gee tot voordeel van U wêreld en van U mense. Here God, wees ons nou genadig. Amen. Ons uitstuur lied is vanoggend lied 478. En lees hom ook maar weer 'n bietjie. Wat die Here ons stuur om sy oë, ore, hande en voete in die wêreld te wees. Geliefdes, omdat God ons lief het, sal ons nie vergaan nie. Die woord leer ons, daar is geen einde aan sy ontferming nie.
Dit is elke môre weer nuut. Die genade van die Here Jesus Christus, wie se opstanding ons hoop waarborg, en die liefde van die Vader, wat ons erfenis bewaar, en die krag van die Gees, wat ons bewaar, sal elke dag met elkeen van ons wees en bly. Amen. Ons wil ook net 'n paar verjaarsdae deel en vir ons lidmate geluk sê, en as julle mekaar ken, bel hulle maar vandag en wens hulle ook geluk. Dominee Fanie Swanepoel, emeritus predikant wat ook in ons gemeentegrense woon, verjaar vandag. Oom Fanie, baie geluk, en ons hoop die Here seën oom met krag en gezondheid, en spaar oom nog vir oom se geliefdes. En dan môre die 11de verjaar Magriet Buitendag, baie geluk ook aan jou Magriet, mag jy ook 'n mooi jaar beleef. En die 12de, dis Dinsdag, verjaar tannie Louise Steenekamp. Ek weet dit gaan ook met haar beter na haar skouer-operasie en gesigsoperasie. Tannie Louise, mag jy Dinsdag lekker bederf word. En die 16de verjaar Ria Forbes, baie geluk Ria, en ook Koos Moller. Koos, baie geluk, en mag jy ook gespaar word met krag en gezondheid vir jou geliefdes. En dan 'n ander stukkie mededeling. Julle weet die inperkingstyd het 'n invloed op alle dinge, ook gradeplegtighede van die universiteit. So dit het nie gebeur nie en dit word virtueel gehou. En een van ons diakens, Philip Bredenan, het dan nou ook sy baccalaureus graad in rekenaarwetenskap ontvang. En nie net sommer nie, hy het dit met onderskeiding ontvang, soos hulle universiteit sê, cum laude. Philip, baie geluk, en mag jy ook in jou beroep van krag tot krag gaan. En onthou maar om bietjie te reageer, druk die like knoppie, skryf vir ons boodskapies, en na afloop van hierdie uitsending sal ek ook hierdie video op YouTube laai. Gaan besoek ons gemeente se YouTube kanaal, Pretoria Noorderlig Gemeente, gaan word 'n volgeling van die kanaal, teken in, dit kos jou niks, jy gaan net elke keer 'n kennisgewing ontvang, wanneer daar 'n video opgelaai word. En onthou, as ons 100 intekenaar het, dan word dit nie net 'n nommer soos tans nie, maar dan staan ons gemeente se naam Pretoria Noorderlig net na YouTube. So kom ons vat hierdie uitdaging en ons reageer op YouTube en ons teken in om ook ons gemeente se naam daar te vestig. Vrede vir julle.